My God. My God kan alles vir my doen. My God. My God. Marwan, baie opwindende wedstryd. Julle het vir my net baie meer happy gelyk met die uitslag. Is dit regtig so? Is julle gelukkig met die uitslag? Ja, definitief. Enige punte wat jy kry in Super B, moet jy gelukkig wees. Ek dink vir 'n team soos All Saints, waar ons in die verlede fighting relegation team gewees het, waar ons vir mekaar nou die doel gestel het, ons vat dit game vir game. St. George's is nog maar een van die topteam. So ons het geweet waar ons ons inlaat. Ons het eintlik gekom vir die wen, maar met 2 punte weg te gaan van 'n hoë, ek bedoel, jy moet happy wees. Ja, en hier was 'n baie groot skade vandag. Ek was baie verras, aangenaam verras om al die stene te sien. Definitely die mense se afwagting was definitely daar as ex-players, as players wat van St. George's af gaan het na All Saints toe, evens ek myself wat die coach gewees het. So die afwagting was daar van die publiek. Hoe gaan dinge vaar? Hoe gaan All Saints? Ek dink hulle het gesien wat All Saints kan doen. Ja, en dan jy praat van jy was voorheen die coach. Hy rivalry en ook die afwagting. Julle het saamgewerk voorheen. Ja, definitely. Ons kom lank saam van skool af. Ons het saam VP schools gespeel. Ons het saam gecoach. Hy is nou die head coach, ek is die head coach aan die ander kant. Maar was business as usual. Ja, en nou wat lê vorentoe vir julle nou? Game vir game. Gerrit, baie opwindende wedstryd. Net jou indrukke? Ag, inderdaad, ons gooi eintlik weer dieselfde ding wat ek gepraat het met individual errors. Ons gooi eintlik weer die game weg. Ons moet leer om die mistakes uit die game uit te kry. En dit allow ons goeie teams terugkom in die game. Maar glo my, ons sal terugkom. Ons sal terugkom, ons sal regmaak. Kyk, die wind vandag dink ek was 'n groot faktor. Hy het 'n bietjie oor die veld gekom, maar ek dink het in die eerste helfte en die tweede helfte die taktiek miskien Kyk, ons kan nie die wind blokkeer nie. Ons oefen elke aand met ons speel. Hulle kom op die, hulle speel ook met die wind in. Dan gaan maar net op die team wie die beste die wind gebruik op die einde van die dag. Ons sê altyd, ek kan met die wind saam met die wind speel, maar die wind gaan nie vir die game wen nie. Jy moet nog altyd jou werk doen om die game te wen. So, maar ons sal regmaak. En dan wat is nou net vorentoe vir julle? Wat Vir ons vorentoe is net ons moet cut op ons individual errors. As ons daai goedjies uit ons game uit kan kry en fokus op die gameplan en fokus wat ons moet doen, wat ons oefen, dan gaan ons ready wees.